Katjies. Ek is nie bang vir 'n kat nie. Natuurlik is jy bang vir 'n kat, Bokkel. Kat wil jou nie nooi vir middagete nie, hy wil jou eet vir middagete. Ek het gedog die kat is my maatjie. Ek onthou by die vorige poppekas het die kat my in die stert beet gehad. Ja, Bokkel, die kat wil jou geëet het. Maatjies, as julle die kat sien, moet julle my sê, hoor? Ja, waarsku vir ons vir die kat, want die kat is baie gevaarlik. Ons is baie baie bang vir die kat. Wat? Is daar 'n kat, maatjies? Waar is die kat? Waar is hy? Waar is die kat? Jo, dit was amper gewees, maatjies. Die kat het my stert beet gehad. Phineas, waar was jy gewees? Wat het nou gebeur? Die kat was hier gewees, die maatjies het my gewaarsku. Anders was ek muisvleis vir die kat gewees. Jo, maatjies, baie dankie dat julle my maatjie gehelp het. Bokkel is my boetie, my beste maatjie en die kat wil ons altyd eet vir muisvleis. As julle die kat sien, moet julle altyd vir ons waarsku, okay? Maatjies, Bokkel het 'n groot geheim. Ek het nie 'n geheim nie. Ek is 'n oop boek. Almal weet alles van Bokkel af. Nee, Bokkel het 'n geheim. Bokkel het 'n meisie. Na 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 na. Ek het nie 'n muisie nie. Ek het gesê, kyk daar in die straat. Daar stap 'n muisie. Soos 'n muis maar 'n muisie. Nee man, jy het 'n meisie. Moet nou nie maak of jy haar naam. Weet jy wat haar naam is, maatjies? Haar naampie is Suikerbossie. Ag man, ek is suikerbossie, dis net maatjies. Dis nie my muisie nie. Ons is net maatjies. Ons is